Hallo julle, hoe gaan dit? Yes, ek mis julle by M-Kids, man. Ek kan nie wag vir ons allemaal om weer by mekaar te kom nie. En ek kan nie wag om vir julle nog stories te vertel van Jesus nie. Julle moet mooi speel en lekker lag en soet wees. Wees soet. Wees soet. Bye, mis julle.